In die hart van Montevideo, Uruguay, staan die Gooi Sewendag Adventiste Kerk as 'n dinamiese sentrum van aanbidding en gemeenskapsuitreiking. Maar hierdie gebou is meer as bakstene en sement. Dis 'n getuienis van die krag van die sendingwerk. Om 'n stad soos Montevideo te bereik, kom met unieke uitdagings. Soos baie groot stede reg oor die wêreld, is dit 'n plek waar mense dikwels besig, skepties en afgesonderd van die geestelike lewe is. Tradisionele metodes van evangelisasie kan moeilik wees en die bou van vertroue verg tyd en toewyding. Daarom is invloedsentrums soos die Goes Kerk so belangrik. Danksy 'n gedeelte van die onlangse 13de Sabbatskool offergawe is hierdie gebou aangekoop, opgeknap en omskep en 'n verwelkomende ruimte waar die kerk mense kan ontmoet waar hulle is. Vandag dien Goes Kerk nie net 'n huis van aanbidding op Sabbate nie, maar ook as 'n spulpunt vir gesondheidswerkwinkels, klereskenkings, gesinsprogramme en geestelike ondersteuning dwars deur die week. Dit is 'n plek waar deernis harte oopmaak en deure oopgemaak word. Danksy vir u vrygewigheid berei die evangelie mense in Montevideo op praktiese lewensveranderlike maniere. Dit is 'n plek waar vertroue gebou word, lewens aangeraak word en Jesus bekend gemaak word. Wanneer u tot die sewende Sabbatskooloffergawe bydra, doen u meer as om net 'n projek te ondersteun. U help om lewens vir ewig te transformeer. U geskenk help om kerke te plant, bedieninge te loods en hoop te bring na stede waar dit die nodigste is. Dankie dat julle bid en deel is van hierdie sending.